Ons het hierdie week die die uitslag gekry van van Mark se operasie en die die toekoms daarmee. Dit is so 'n bietjie teleurstellend van wat ons verwag het. Die chemo gaan bietjie langer vat as wat ons gehoop het. Ons het gedink dit sal miskien net so 'n paar maande wees na die operasie wat baie suksesvol was, maar ons het so 'n bietjie nuus gekry van die dokters gister of hierdie week dat daar een of twee ander sindrome is waarmee ons die toekoms moet uitkyk en dat die chemo nog so langer gaan vat as wat ons die eindelijk gedink het ons sou hê. So dis wat waarmee ons nou ons koppe moet recht kry voor.